As ek vir jou twee getalle gee, kom ons sê nou maar ek gee vir jou 3 en ek gee vir jou 7, dan weet jy mos nou, die manier hoe dit geskryf word, daardie is 'n 3. Dis nie 'n 4 nie, dis nie 'n 2 nie, dis nie 'n 7 nie, dis 'n 3. En op dieselfde manier is daardie nie 'n 6 of 'n 10 nie, dis 'n 7. Dis die simbool wat ons daarvoor gebruik en ons herken die getal aan sy simbool. En 7 is nooit 8 nie. 3 is nooit 4 nie. Maar wanneer ons werk met breuke, as ek nou vir iets gee soos byvoorbeeld 2 op 3 en ek maal bo die lyn en ek maal onder die lyn met dieselfde getal. So eintlik wat ek doen is ek maal met 1. Want onthou enige getal gedeel met homself is altyd 1. So wanneer ek nou bo die lyn en onder die lyn met enige getal maal, solank as wat dit dieselfde getal is, bo en onder die lyn, kom ons sê nou maar ons maal met 4, dan gaan ek kry 8 op 12. Nou wat ek hier het, en dis nou die interessante gedeelte, wat ek hier het, is 2/3 en 8/12. Dis twee verskillende getalle, of eintlik 4 verskillende getalle, wat ons daar gebruik, maar tog is daardie twee breuke presies dieselfde. Want ons het gemaal met 1, en enigiets maal met 1 bly presies dieselfde. So dis interessante ding van breuke. Dis anders as met getalle. Met breuke kan jy ander getalle skryf in die teller en in die noemer, maar dit kan nog steeds presies dieselfde breuk wees. En dan noem ons dit ekwivalente breuke. So wanneer jy gevra word om ekwivalente breuke te bepaal, moet jy net onthou om bo die lyn en onder die lyn met presies dieselfde getal te vermenigvuldig, sodat jy eintlik maal met 1.